Goeiemôre vriende, so hier op die Saterdag die 10de Januarie 2026. Ek hoop julle het sommer net so 'n lekker skoene uitskopdag vandag. Kom ons raak so vir 'n wyle stil. Heilige Gees, hoe ouer ons raak, hoe meer besef ons die lewe is absoluut 'n millimeter lank. Elkeen van ons, Here, is 'n lewe, al is dit 70, 80, 90 jaar, is eintlik 'n vlietende sekonde. Here, en dan moet ons vir ons regtig begin afvra, maar waarmee is ons besig? Wat hou ons besig? Here, kom vra ons vir U vanoggend dat ons in hierdie jaar ons regtig met U sal besig hou. Here God, dat ons in Jesus se voetspore sal en wil volg hierdie jaar, omdat ons in U as 'n drie-enige God glo. O Heilige Gees, ons kom vra vir U om vir ons hierdie jaar te help om deur U Gees te lewe. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ek gaan weer so by so 'n stukkie stil staan wat ek gister by stil gestaan het, maar ek wil weer vir julle so 'n bietjie meer uitgebreide kommentaar lewer op hierdie dwaalleraars, want die oomblik wanneer ou nou die goed sê, nee vriende, dan wonder jy maar hoekom sê hulle die goed? Maar Paulus sê nie die goed sommer net om gesê te word nie, nê. So ons sien daai tyd was hierdie dwaalleraars, daar was baie aanbidding van die Grieks-Romeinse gode, Zeus, Apollo en Artemis. Zeus was die oppergod, Apollo was die god van lig en geneesing gewees, en Artemis was of hulle noem dit ook Cybele, was 'n Frigiese moedergodin van vrugbaarheid en natuur gewees, en ek bedoel die gewoontes wat hulle gehad het, vir hulle offerhandes gebring, feesdae, tempelbesoeke, gebede vir goeie oes. Ons het al vir mekaar gesê oor die engele aanbidding, liewe vriende, so die hele ding oor die engele aanbidding, of ook dan die aanbidding van kosmiese magte was gewees om hierdie wesens te beïnvloed. Daar was geheime rituele kennis, visioene wat hulle gesien het, en hulle was baie bang vir bose magte gewees. Dit was die een groot ding. Dan sien ons ook, ek gaan nou nie op al hierdie goed ingaan nie, maar daar was astrologie, magiese praktyke in daai tyd was gewees, die sterre en planete bepaal jou lewe, so het die mense geglo. Jy moet sekere dae, tye en rituele onderhou, so glo. Dis waaroor Paulus se hele ding gaan hier in Kolossense. Dan het ons klaar by askese stilgestaan, selfverdoning as godsdiens. Die liggaam is boos, om God te behaag moet jy die liggaam straf, en die gewoontes weet ons nou streng vas daar, vermyding van sekere kosse, geen aanraking en prokurante hantering nie, nee, ons weet daai. Dan was daar Joodse invloede gewees, liewe vriende, met die voedselwette, die besnydenis, dit het ons vir mekaar kom sê. So en dan gaan ons aan, en dan sien ons Paulus sê vir ons natuurlik, hoor hierso, al waaroor dit gaan is Christus. Al waaroor dit gaan is Christus. Dan as ons nou spesifiek by hierdie tweede gedeelte stil staan met die seksualiteitsgoed, vriende, dan sien ons, dit was lewendig geweest, absoluut lewendig geweest. Ons sien in die antieke wêreld was seks nie 'n privaat, liewe vriende, was 'n godsdienstige handeling geweest. Die vrugbaarheidsgodsdienste, vir al die Frigiese invloede daai tyd, sy aanbidding was sterk in daai streek geweest. Die rituele het ekstase, jy sien 'n trans, seksuele simboliek ingesluit, rituele prostitusie, seksuele handelinge is as heilige praktyke gesien, selfverminking veral onder priesters. Dit was baie duidelike tempelprostitusie geweest, daar baie stede het tempelprostitusie beoefen, was sosiaal totaal aanvaarbaar geweest, mans getroud of ongetroud het deelgeneem sonder enige stigma. In die heidense kultuur was dit nie as egbreek gesien as jy dit gedoen het. So losbandigheid in die alledaagse lewe, dit was 'n alledaagse praktyk, losbandigheid, buite-egtelike verhoudings, concubines, vriende, seks met slawe, prostitusie. Seks het gegaan oor 'n plesier en status, nie oor verbond en trou soos vir die Christene nie. So Paulus se taal in Kolossense 2 en 3 is dan op die ouende baie pertinent en vir ons uitgesit. As ek net gou hierso kyk, en dan Paulus wat natuurlik dan vir ons kom wys daarop, hy kom sê, hoor hierso, Christen is 'n nuwe identiteit. Kom sê hy moes vir hierdie mense in Kolosse, is totaal anders, né? Totaal anders.
seksuele wanneer jy met jou seksualiteit omgaan, gaan dit oor seksuele trou, dit gaan oor monogamie, dit gaan oor selfbeheersing, gaan oor respek vir die liggaam. Nee, dit was totaal teenoorgesteld van die kultuur daai tyd. Vriende, as jy nie deelgeneem het aan hierdie goed nie, is jy gespot, jy sosiaal uitgesluit, en jy word gedruk om normaal te bly, né? Ja, so dit is basies hierdie goed, vriende, baie belangrik dat ou die goed weet, want anders lees hy die goed, dan wonder jy maar hoekom praat Paulus daaroor, nee, maar dit is omdat hierdie goed so in die orde van die dag was. So kom ons lees nou. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is, sê Paulus. Ek het vir julle die agtergrond gee. Onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderry is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Nee, so hy kom sê vir julle, het mos nou uit hierdie goed uitgeklim. Julle kan mos nou nie weer inklim in die goed nie. Vroeger het julle ook aan hierdie dinge deelgeneem, toe julle nog daarin gelewe het, sê Paulus, maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan, sê Paulus. Julle kan nie toelaat dat hierdie dwaalleraars hieronder julle indruk in hierdie goed wat in die verlede daar was, jy kan nie dit toelaat nie. En dan soos ons gister ook gesê het, vuil taal moet daar nie julle mond kom nie, moenie vir mekaar lieg nie, want daai tyd wat hulle gevloek, besies bewe in die heidense kulture, nee. Hy sê, dit is nie julle nie. Julle moenie dit doen nie, julle moenie vloek nie, julle moenie lieg nie, julle moenie vuil taal gebruik nie. Dis nie wie julle is nie, kom sê Paulus vir hulle. Kom sê hy vir ons natuurlik ook vandag, nee. Julle het met die ou sondige mense en sy gewoontes gebreek. So hy kom praat met hierdie mense in Kolosse, vriende, dis die agtergrond, maar dit kon net sowel 'n boodskap in ons tyd gewees het. As ons gaan kyk na die seksualiteitsgoed in ons tyd, as ons gaan kyk na al die ander, al die gierigheid en slegte begeertes en al daai tipe van goed, dit is nog volop in ons samelewing, né? So dit is asof ons in hierdie tyd en Paulus voor ons staan en vir ons kom sê, maar hoorie so julle almal waar julle onthou, julle is anders. Mense gaan na julle kyk, julle verteenwoordig God, julle verteenwoordig Christus, julle is anders. Julle het met die ou sondige mense se gewoontes gebreek en leef nou die lewe van die nuwe mens wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van die Skepper en tot die volle kennis van God. Hier is dit nie van belang of iemand 'n Griek of 'n Jood besny of nie besny, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. Vriende, so Paulus kom sê vir die mense en kom wys net weer vir hulle op hulle identiteit. Kom sê, onthou julle identiteit is in Christus. Julle is anders, julle kan nie deelneem aan hierdie praktyke nie. Julle moet kyk daarna, die dwaalleraars wat inkom, wat allerhande goed kom sê, moenie daarvoor val nie. Moenie daarvoor val nie. Wat verkeerd is verkeerd. Kom sê Paulus vir hierdie mense, né? Amazing eintlik, vriende, sou so 'n bietjie na die agtergronde gaan kyk. Ja, is my 5 sent vandag. Mag julle God se liefde ervaar, sy nabyheid ervaar, mag julle ervaar, liewe vriende, dat die Heilige Gees elke dag en oomblik saam met julle beweeg. Amen.